Hallo en welkom hier so by Farm Space. Ons is vandag hier so by Magogong. Nou okay, ja, vir die weet julle wat jy weet wat dit is nie. Vallard skema. Praat hier met Ludwig, bietjie by hom uitvind presies hoe werk sy bemestingsprogram, hoe boer hy pekanneute en hy koop 'n klompie goedjies by Agraforum. Hoe pas dit binne in sy boerdery en wat gebruik hy presies? So kom ons luister. Ludwig, hoe lyk dit? Goed en jy? Nee, wat rustig, is altyd lekker om by die huis te wees, nê? Ja, baie. Sê gou vir my nê. Jy boer pekanneute en dan nou mielies en 'n paar ander goede. Verduidelik my eerste gou op die pekanneute, hoe werk jou bedryf hierso? Jy sê Tjoepie, ons het eintlik maar wye verskeidenheid van op die neute, bietjie mikros, makros, ja. Vloedbesproeiing. En Agraforum bied my die geleentheid om my pekanneutprogram eintlik op al die verskillende besproeiings te kan toepas. Hier waar ons nou spesifiek is mikro-makros. Ja. En ek het baie van my mikro-elemente saam met my kunsmis gegee deur die seisoen. En dan het ek ook bietjie blaarbespuitings gedoen op my hoof flasjes wat ek gehad het. Nou sê gou vir my, as jy gaan kyk, nou kom ons sê na die pekanneute, want ek moet vir jou eerlikwaar sê, nee, voor ons kom by presies wat jy gedoen het. Ek meen, jy sê hierdie bome is gesond, jy kan sien, hier is absoluut geen tekorte wat jy hier op het nie. Ek meen, een van die groot goed wat ons weet op die skema wat ons nou 'n probleem is met die pekanneute, is jou, noem het jou dieback wat jy kry. Ja. Wat ek nog al die jare sê, dink ek is 'n meer 'n voedingstekort as enige iets anderster. Ek dink die siektes is half sekondêre gevolge wat inkom omdat jou voedings nie op standaard is nie. So sê vir my, nou is jy happy met hoe jou bome lyk oor die algemeen? Ja nee, ek is baie gelukkig oor hoe dit gelyk het. Ons het ook deur die seisoen gekom en 'n paar blaarmonsters geneem en die program aangepas en dink net elke dag in die boord uitkom saam met die ouens en jy gaan 'n resultaat sien. Nou sê gou vir my net uit 'n bestuursoogpunt uit, want dan moet ons nou al die goeders kom ons nou altyd terug en as ons nou vir die agronome luister die hele tyd, dan gaan ons die hele tyd besig wees om kunsmis te gee en elke ding moet nou met 'n spoonfeed, want as hulle hulle way het nê, het ons met elke water sit ons mos nou iets by. Nee, presies. Maar hoe lyk dit uit 'n bestuursoogpunt uit? Kom ons begin by die begin. As jy in die begin van die seisoen deurtrek met jou kunsmis, dat soos ek verstaan, jy sit 'n klomp vloeibaar deur die mikro-makros. Is ek reg? Ja, nee, definitief. Ek dink ons het ook aan die begin van die seisoen gepraat en gesê ons is besig met 'n paar goedjies. Ons gaan nie elke week bietjie kunsmis kan toedien of in elke maand iets doen nie. So toe het ons gegaan en gaan kyk na die hoof kunsmisse wat ons moet gee en wat se tyd en ons het die program daarbey aangepas en dit redelik eenvoudig hou om by alles te kan uitkom wat ons doen. En sê vir my die liquido reeks, hulle gooi hom sommer by die kunsmis, nê, nee, ja, by die vloeibaar. Ons meng die liquidos by ons kunsmisse sodat ons nie na die tyd hoef te kom of nog iets in die tank te meng nie. Dit meng sommer lekker met ons kunsmis, is heel oplosbaar deur die kunsmis. Dit gaan lê nie onder of lê bo nie. So jy weet op die einde van die dag, dit wat jy daarom daarin kry, dit kom actually maar die lorry ry nie terug met die sediment nie, nê. Nee. Ja, nee, dit weet ons, dit wat ons gee, kry ons, dit is by die boom, dit is by die wortels, dit is waar ons dit wil hê. En dan sê gou vir my, ek weet pekanneute is ongelooflik afhanklik van sink. Ek meen en hoe lyk jou sinkbespuitings oor die algemeen? Yes, ek het omtrent met elke bespuiting wat ek gedoen het sink gedoen. Ja. En dan ook een keer met die liquide base en die kunsmis wat ons gekry het deur die wortels ook gedoen. So jy sit hom nog sommer 'n sterk sink bys in die, yes, in die wortels op. Sit hom by die wortels waar hy kan opneem en dan dit wat hy kort in die blare spuit ek. En hoe het julle met die blaarbespuitings as sulks. Jy sit hom ook sink, maar jy het nog ander mikroelemente wat hulle ook deursit, nê. Nee. Yes, ons spuit met die blare bietjie sink, nikkel, bimufol, al daai goedjies, klomp mikroelemente. En wat ek het baie keer wat gebeur is ook, jy weet, mens spuit die goed op die blaar, maar hulle kom nie noodwendig in die blaar in nie, en dan kry jy daai sout residues en daai tipe van goeters wat ek daarom nie hierso sien nie. Ek weet net baie skoon water, ek weet nie. sê vir my, hoe lank gebruik julle al die produkte? Vandat ek boer is ons nou al 4.5 jaar besig met, ja, die produkte. Ja, en die resultate wat ons gesien het, die groei in die bome,
Dit kan jy met die oog sien. So ek is baie tevrede met wat ons doen en wat hulle vir ons bied. Ja, dis hierso van Farmspace af, as jy belangstel, linkie bo of hieronder en dan kan jy met hulle in kontak kom. Tot volgende keer. Groete.